Goeiemôre julle en welkom by hierdie koue oggend. Se so, oggend manna. Kom ons sluit die oor dan dan gaan ons voort. Liewe Jesus, baie dankie vir die liefde en die genade. Dankie vir alles wat U vir ons doen en agter weer U is so goed vir ons en daarom kom ons vanoggend na U toe en ons vra U help ons om U beter te verstaan. Laat ons U bediening en U werk en die versoen werk beter sal verstaan. Laat ons dit deel van ons lewens sal maak en en ook wanneer ons dit beter verstaan dat ons ook ander daardie lig kan gee en daardie hoop en en daardie impak in hulle lewens maak. Kom asseblief nou in ons middag kom lê ons deur die woord. Dis my gebed in Jesus naam alleen. Amen. So vanoggend en en môreoggend wil ek bietjie praat oor vergifnis. En en vanoggend raak ek net so bietjie daaraan. En ek nooi graag om die Bybel se oop te maak by Efesiërs 2. En ek lees daaroor daarvan vers 11 af. Miskien moet ek lees van vers 10 af en ons is so liefe Efesiërs 2. Verskriklik vir Efesiërs 2. Totdat ons hierop so by vers 10, 11, 12 en 13 kom, dan raak dit bietjie 'n 'n ander saak. Dan raak dit bietjie moeiliker want want dit beteken dat ons moet reageer daarop. Ek lees vers 10 wat sê: "Want ons is sy maaksel geskape in Christus Jesus tot goeie werke wat God voorberei het sodat ons daarin kan wandel." Dis iets wat God reeds vir ons gedoen het. Dis reeds daar vir ons gesit. Ons moet dit net in geloof aanneem. Ons moet daarin wandel. Ons moet besef ons is sy skepping en met die doel geskape vir goeie werke. Daarom vers 11 Onthou dat julle wat vroeër heidene in die vlees was en onbesnedenis genoem word deur die sogenaamde besnedenis wat in die vlees met hande verrig word dat julle in die tyd sonder Christus was Paulus herinner ons dat daar 'n tyd in ons lewens was wat ons sonder Christus was wat ons nie tot die bewus word gekom het dat ons hy sy skepping is nie en dat ons vir 'n spesifieke doel geskape is nie. En vanoggend wil ek klem daarop lê dat ons nie geskape is om die CEO van een of ander magtige maatskappy te wees nie. Ons is geskape in Jesus Christus tot goeie werke sodat God daardeur verheerlik sal word. Dat jy in 'n tyd sonder Christus was vervreem van burgerskap van Israel en vreemdelinge ten aansien van die verbonde en die belofte sonder hoop sonder God in die wêreld dis wie ons was vervreem van die burgerskap van God sonder hoop in hierdie wêreld en sonder God in die wêreld en dan vers 13 sien vers 12 word baie nog gereflekteer in ons kerke en ons verhoudings teenoor mekaar is ons bring hierdie argumente in die gesprekke wat in die wêreld plaasvind en ons maak 'n deel van ons kristendomskap en dit hoort nie so nie vers 13 sê vir ons maar nou in Christus Jesus ons is geskape in Christus vir wat vir goeie werke. Maar nou in Christus Jesus het julle wat vroeër ver was, naby gekom deur die bloed van Christus. Want hy is ons vrede. Hy wat albei een gemaak het en die middelmuur van skeiding afgebreek het. En dis wat ons moet besef dat wanneer ons in die kerk sit, sit ons daar omdat Christus ons een gemaak het. Hy het twee partye geneem. Twee nasionaliteite. Die Jode en dan die heidene waarvan Paulus praat. Nou die heidene sluit al die ander nasies in. Dis nie een spesifieke nasie nie. En God kom en hy en hy versoen daardie daardie nasies met mekaar en is deur sy bloed wat ons een word. So wa, sodat wanneer ons in die kerk sit ek nie na my broer of my suster aan my linkerkant of my regterkant moet kyk en net in my hart moet hart moet hê oor wie hulle is nie. Dat wanneer iemand teen my optree wat ek voel onregverdig is moet ek besef dat dit die bloed van Christus is wat ons een maak. Dat wanneer ek na iemand anders te kyk en ek hou nie van daai persoon nie. Daardie persoon skuur teen my. Ons karakters bots met mekaar, ons persoonlikhede bots met mekaar. Moet ek kan stil sit en tot die bewuswording kom en kan kan besef dat ons is een deur die bloed van Christus. Dit is hy wat iets wat eens op 'n tyd ver was naby gebring het. En wanneer ek hierdie gedeelte lees, kom ons lees 5 vers 15 hok. Deur dat hy in sy vlees die vyandskap tot nul gemaak het, naamlik die wet van die geboye wat die insettings bestaan, sodat hy deur vrede te maak die twee in homself tot een nuwe mens kon skep. En dis vergifnis. Dis om tot die bewuswording te kom dat Jesus se bloed aan die kruis vir almal van toepassing is. En as gevolg van sy bloed aan die kruis word ons aangeneem as kinders van God, nie net ek nie, maar ook ander mense wat anders as ek dink, anders as ek lyk, like, neem hy aan tot kinders van hom. Maar wanneer ons hierdie gedeelte lees, Wanneer ek dit lees altyds kom ek agter dat die Jode die bloed van Christus nodig gehad net soos die heidene. Geen een van hulle was beter af as die ander een nie. Beide van daardie groeperings het die bloed van Christus nodig gehad. Ek lees dit weer vir julle. Dat hulle in die tyd sonder Christus was ver vreem van burgerskap van Israel en vreemdelinge ten aansien van die verbonde en die belofte sonder hoop en sonder God in die wêreld dus wie ons is in die wêreld verwyders van Christus staan ons sonder God en sonder hoop maar nou in Christus Jesus het julle wat vroeër was en dis elkeen van ons wat hier sit en kyk of luister vanoggend is dit ons julle wat vroeër ver ver was naby gekom deur die bloed van Christus want hy is ons vrede nie die vrede wat die wêreld bring nie hy is ons vrede hy het albei een gemaak en die middelmuur van skeiding afgebreek En as daar mure van skeiding tans in ons lewens is, mag ons na die Here gaan en vra, breek dit vir ons af. Mag ons besef hy het dit reeds afgebreek. Ons moet dit net in geloof aanvaar en in sy wil wandel. Dieerderd hy in sy vlees die vyandskap tot nul gemaak het. Naamlik die wet van geboye wat insettingse bestaan sodat hy deur vrede te maak die twee in homself tot een nuwe mens kon skep. En dis wat die kerk is, 'n nuwe skepping in Christus as die liggaam van Christus waarvan hy die hoof is. Kom ons sluit die oop. Liewe Jesus, môreoggend gaan ons bietjie hier in diepteer kyk na vergifnis. Maar vandag wil ek hê ons moet besef dat almoer rondom ons wat Christus aangeneem het as hulle persoonlike verlosser maak het is nuut geskape in hom en hy breek die mure van skeiding of hy het hy het die mure van skeiding van ons afgebreek dis reeds gedoen die versoeningsproses het reeds plaasgevind ons moet dit net ons eie maak dit in geloof aanneem in ons lewens daarvolgens leef help ons daarmee help ons laat ons nie mure sal opbou wat u reeds afgebreek het nie vergewe ons tekortkominge is my gebed in Jesus naam alleen amen